Ek het 3 jaar later nog steeds dieselfde droom. Om vir my kinders 'n plek van ons eie te gee. 'n Huis waar hulle veilig voel, waar hulle kan lawaai maak, waar hulle kan speel en waar hulle net kan kinders wees. Dit was nog altyd my grootste hoekom. Maar my lewe het intussen verander. My werk het verander. My omstandighede het verander. Ons gesin het verander. En vir baie lank het ek gewonder, moet ek maar nie net my droom laat gaan nie? Totdat ek besef het, die omstandighede het verander. Die plan het nie. Ek moes net begin kyk of daar 'n ander manier is om by daai droom uit te kom. En dis hoe ek afgekom het aan die digitale wêreld en hoe mense vandag aanlyn werk. Aan die begin was alles nuut en vreemd en ek was heeltemal uit my comfort zone uit. Maar ek het net geweet, ek kan nie verwag my lewe moet verander as ek aanhou om dieselfde dinge te doen of dieselfde keuses te maak nie. En dit is eintlik wat ek nou met ander mammas wil deel. Nie 'n belofte nie, nie 'n vinnige oplossing nie. Net 'n herinnering dat daar dalk ander moontlikhede is wat jy nog nooit oorweeg het nie. Jy hoef nie vandag te besluit nie. Kom kyk net, leer, vra vrae en maak dan jou eie ingeligte besluit. So mamma, as jy wonder wat ek besig is om te leer en jy is oop na ander moontlikhede, sit begin in die comments. Ek deel met liefde die gratis inligting saam met jou dat jy vir jouself kan kom kyk en dan besluit of dit iets is vir jou.